Goed, julle, vanavond gaan ons bykie voort, ons het laatst week al, ons probeer die selfde doen as die ochendienste, vir die volgende drie weke, ons is in ons tiende dankoffer maand, en laatst week het ons al gesê, wat dink net, hoe is het leven sonder diens, hoe lyk die wereld sonder diens, en vanavond gaan ons voort, en ons gaan vraag, maar verbeel jou, hoe lyk een wereld sonder liefde? Lyk een leven sonder, een wereld sonder genade, sonder vergifnis. So, met dit in gedachte wil ek hê, jy moet die woorde hoor van Johannes, waarin hy beskryf hoe kom Jesus aarde toe gekom het. Dan staan daar, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enigste seun vir ons gegee het, so dat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Gemeente, genade vir u en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons raak het stil vir oomblik en ons bid saam. Here, ons is hierso, want ons het 'n verwagting. Ons het 'n hoop en dit is dat u hierso sal wees, hier tussen ons. Ons hoop is dat u vanaand met ons sal praat. Ons hoop is dat u vanaand met ons sal werk en ons harte sal vorm en gebruik verander. Heer, help ons om al die dinge wat stop dat dit gebeur, dinge soos stres, en dinge soos jaloesie, en dinge soos haat, en dinge soos woede, al die soort van dinge, dat dit vanaand stil word, en dat u stem gehoor word. Ons bid vir allemaal wat hartseer is, Heer, vir allemaal wat dalk nie vanaand op 'n plek is waar hulle na die woord wil luister nie, nie op 'n plek is waar hulle die liedjies wil saam sing nie, want daar is iets in die lewens aan nie gebeur. Ons bid vir hierdie mense spesiaal vanavond, Here, die ook met hulle sal werk. Ons bid dit in die naam alleen, en almal sê, amen. Goed, ek gaan na irriterende dominee ding doen vanavond, en dit is dat jy gou na die persoon langs jou gaan draai, en gou vir die persoon vertel, wat is die moeilikste ding wat jy al in jou hele lewe reg gekry het? Go. Dink bietjie. Die oomblikse stilte daarvoor, maar wat is iets wat in jou lewe is wat jy dink onmoontlik is? Nou, dit is wat ons nou die res van die erediens deurgaan, dat jy altyd aan hierdie ding wat jy voel vir jou onmoontlik is, dat jy dit in gedagte sal hê. En dan gaan ek oor na gedeelte wat ek vir julle wil saamlees, wat 'n ongelooflike verkeerde gedeelte is om te lees hierdie tyd van die jaar. Ek het vanoggend gehoor, dis 10 dae van Kersfees af, so ek het besluit 10 of 10 weke, 10 dae sou lekker wees. 10 weke, daar is nou 'n klomp mense wat net baie teleurgesteld is, vir 'n oomblik gedink het hulle die kalenders verkeerd gelees. Maar 10 weke van Kersfees af, so 10 weke voor Kersfees, gaan ek vir jou die ding lees, die gedeelte lees, wat ook die verste van Kersfees af is, en dit is die volgende gedeelte, Lukas 23. En ek lees vir ons daarso van vers 26 af. Jesus word gekruisig. Terwyl hulle hom weggelei het, gryp hulle sekere Simon van Sirene, wat toe net buite die stad af, van die buite af die stad gekom het, en sit die kruis op hom, om dit agter Jesus aan te dra. 'N groot menigte van die volk het agter Jesus aangeloop, onder wie ook vroue wat oor hom getreer en gehuil het. Maar Jesus het na hulle toe omgedraai en gesê, vroue van Jerusalem, moenie oor my huil nie, huil oor julle self en julle kinders. En daar kom daar waarin hulle sal sê, hoe gelukkig is die onvrugbare vrou en die wat nooit 'n kind in die wêreld gebring het of gevoed het nie. Dan sal hulle vir die berge sê, val op ons en vir die heuwels bedek ons. As hulle dit met die groenhout doen, wat sal dan nog met die droehout gebeur? Daar is ook twee ander, albei misdadigers, weggelei om saam met Jesus tereggestel te word. Toe hulle by die plek kom wat Kopbeen genoem word, het hulle hom daar saam met die misdadigers gekruisig. Die een aan sy regter en die ander aan sy linkerkant. Toe sê Jesus, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle het sy klere verdeel deur te loot. Die volk het daar gestaan en kyk. Hulle raadslede het hom ook uitgelag en gesê, ander het hy gered, laat hy homself red as hy die Christus is, wat deur God uitverkies is. Ook die soldate het vorentoe gekom en hom bespot.
Hulle het vir hom suur wyn aangebied en gesê, as jy die koning van die Jode is, red jouself. Daar was ook 'n opskrif bokant hom. Dit is die koning van die Jode. Een van die misdadigers wat daar gehang het, het hom gelaster deur te sê, as jy dan nie die Christus nie, red jouself en sommer ons ook. Maar die ander een het hom tereggewys en gesê, is jy nie bang vir God nie? Jy ondergaan toch dieselfde straf as hierdie man, in ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade. Maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Verder sê hy, Jesus, dink aan my, wanneer u in die koninkryk kom. Jesus antwoord hom, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Tot sover, lees ons saam. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God bly ewig. Nou, hierdie is een baie bekende gedeelte, al hoor ons het dalk nie so baie hierdie tyd van die jaar nie. So daarom, wanneer jy hierdie gedeelte nou gehoor het, is daar 'n klomp dinge wat jou aandag kan aftrek, of klomp dinge wat jy al gehoor het, wat jy nie regtig sit en dink, ek moet nou fokus hier op nie. So ek wil vanavond, deur jou net te help, net hê, jy moet die volgende dinge raak sien saam met my, toe ons die tekstdeelte raak saam gelees het. Dink vir 'n oomblik net in, jy is daai random ou langs die pad, wat sien hier so as 'n groot boei aan die gang, ouens word weggelei, klomp misdadigers, en een van die mense gryp jou, en sê, draai hierdie ou se kruis. En hierdie ou noem ons Simon van Sirene. En Simon moet die hele pad met 'n kruis agter Jesus aanloop. So daar is Simon wat agter Jesus loop, die hele pad. So nog 'n interessante random gedeelte om te hoor. So, dis die eerste deel wat ek wil hê jy moet raak sien, maar daar is nog dinge wat ek wil hê jy moet raak sien. Ek wil hê jy moet intens bewus raak van hierdie storie waar liefde teenoor haat opgespeel word. Ek wil hê jy moet hierdie storie hoor en ek wil hê jy moet intens bewus raak van regverdig teen onregverdig. Ek wil hê jy moet hierdie storie hoor en alles wat jy hoor, die soldate, die Joodse raad, almal wat daar so is, moet jy hoor van politieke agendas, van onversoenlikheid, van spot. En dan wil ek hê jy moet in die middel van hierdie kontras die hele tyd hoor, daar's woorde wat sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En laastens wil ek hê jy moet fokus net vir 'n oomblik op die misdadigers langs Jesus aan die kruis. Die een wat saam spot, en ander ou, wat in die middel van hierdie pyn en lyding en ongeregtigheid, en ek sit en dink, hoe moes hy gevoel het in daai oomblik, die pyn en die dinge wat hy moes deurgaan in daai oomblik, en in dit sê hy, wat hierdie man nou deurgaan, verdien hy nie. Ek verdien dit, jy verdien dit, hierdie man verdien dit nie. En hy vra dan vir Jesus, dink aan my, wanneer u in die ryk kom. Ok, so, as jy nou hierdie prentjie het, wil ek die vraag vra, maar hoe lyk ons prentjie? En hou dan weer in gedagte, wat is ons reeks, waarin ons nou staan, verbeel jou 'n wêreld sonder liefde. En Karen het vanoggend die harde werk vir my gedoen deur hierdie slide klaar te hê. Hier is sommer net 'n klomp opskrifte wat sy dag so in die afgelope week gou-gou gaan kry het in die koerante. Suspect killed following attempted armed robbery at Cresta Mall, 8 Oktober. Cold-blooded killer, 7 gruesome murder cases that shook South Africa in 2018. Sommer die volgende een ook, jy sien nie een van die gunmen. Crime stats, Kempton Park is the kidnapping capital of South Africa. Durban father arrested for hanging of 4 children. Dis glad nie vir my moeilik om 'n wêreld sonder liefde te verbeel nie. Dis die uitdaging nou vanaand. Is verbeel jou 'n wêreld sonder liefde, dis glad nie
vir my moeilik om daai wêreld te verbeel nie. En as ek na Jesus se kruisiging kyk, dan sien ek dis dieselfde wêreld regdeur. Dis dieselfde wêreld. 'N Wêreld waar daar haat is. 'N Wêreld waar daar moord is. 'N Wêreld waar daar ongeregtigheid is. En julle ken hierdie wêreld baie goed. Julle leef daarin. Nee, sommer net die groot goeders. Ons praat nie van al die kleiner vlakke waar jy persoonlik haat en liefdeloosheid en ongeregtigheid in jou eie lewe beleef nie. En hier is ons die ding, as ons intens bewus raak van dinge wat nie is soos wat het moet wees nie, dan is een van die eerste vrae wat ons altyd vra is, hoekom? En ek weet julle vra dit, want julle vra dit gereeld vir my. Ek preek ook nie gewoonlik hierdie gedeelte nie, want ek hou daarvan om oor hierdie gesprek one-on-one te hê, so as jy nog met my wil one-on-one gesels, as jy welkom, maar julle vra gereeld vir my, maar hoekom laat God hierdie goed toe? Julle vra gereeld vir my, hoekom is daar dinge soos moord en geweld? Of hoekom is daar dinge soos armoede? Hoekom moet mense so arm wees, so sukkel? Of hoekom is daar iets soos siekte? Siekte wat mense krippel en regtig deur slegte dinge laat gaan. Of hoekom is daar dinge soos dood? Hoekom het ek 'n vriend of 'n vriendin afstaan in die dood? Of 'n ma of 'n pa? Hoekom is daar dinge soos egskeiding? Dis die wêreld waarin ons leef. En die vraag wat ons altyd vra is die hoekom vraag. En saam met die hoekom vraag, vra jy altyd dieselfde vraag. Maar kan God dit dan nie anders doen nie? Kan God nie dan in 'n oomblik net inspring en alles verander nie? Hoekom help God nie net hierdie arme ouens nie? Hulle is arm en hulle is nice en hulle probeer so hard en tog sukkel hulle so. Hoekom kan God nie net help nie? Of hoekom moet hierdie goeie mens so deur hierdie siekte gaan? Hoekom kan God nie help nie? En al hierdie hoekom vrae is eintlik 'n vraag oor God se almag. Met ander woorde, as God die mag het om dit te verander, hoekom doen hy dit nie? En is God dan werklik almagtig? En ek vra hierdie vraag gereeld in my eie lewe. En ek moet ook erken wanneer ek hierdie verhaal saam lees, wat ons saam gelees het, vra ek hierdie vraag die hardste. Want ek kan nie hierdie verhaal lees sonder om regtig bewus te raak van gebrokenheid en dat dit nie so moet wees nie. Ek kan nie hierdie verhaal van Jesus lees sonder dat ek nie intens bewus raak dat dit nie so moet wees nie. En dan vra ek, en ek dink 'n klomp ander mense, maar hoekom het God hierdie pad gekies? Hoekom moes Jesus so swaar kry? Hoekom het hy so 'n kruisdood gehad? Dit maak nie sin nie. As God almagtig is, het hy nie 'n ander plan gehad nie. Dis die vraag wat ek vra. Help my nou net gou-gou, so iemand wat al in hierdie rigting al gedink het. Maak net so, knip net soos twee keer vinnig julle oë net sodat ek kan sien. En dis die vraag na God se almag. Maar toe ek hierdie gedeelte lees en stadig lees en ernstig lees, toe kom ek agter die hoekom vraag is soos altyd die verkeerde vraag. Dis die eerste vraag en in daai opsig is dit die regte vraag, maar dis nie die vraag wat jy moet vra nie. Die regte vraag wat jy moet vra is hoe is God almagtig in hierdie situasie? En dis wat ek raak gelees het. Ek gaan nou maar met julle deel wat in my eie lewe aangaan. In my eie lewe kan ek enigiets doen en glo en hoop, maar daar's dinge, een ding wat vir my verskriklik moeilik is. Ek kan enigiemand vergewe. Enigiemand vergewe. Kan dit maklik laat gaan. Maar wanneer iemand doelbewus en aanhoudend met my maak as wat gemors is, dan sukkel ek om te vergewe. Ek gaan nou nog meer, ek het 'n oom wat so 'n ex-oom wat so maak. So daar sou weet julle dit nou. En ek moet vir julle sê ek bieg nou, jammer, vergewe my, ek wys nou maar net ek's ook mens, maar ek het al drome gehad dat ek hierdie ex-oom vir my met 'n paal aanrand.
So kwaad, ja. Oké, okay, goed, that's me, skies Wouter, ek vra om vergifnis. Maar dit is hoe ek partykeer sukkel met vergifnis, as een persoon so doelbewus, en dit is ook nie net vir my nie, maar ook familie, die mense vir wie ek lief is. Jy kan ook my seer maak, maar as jy my familie seer maak, dan verloor ek het. En ek weet nie altyd of dit vir my moontlik is om in so 'n situasie te vergewe nie. Maar wat hierso gebeur, in hierdie teksgedeelte, is dis presies hierdie situasie. Daar's mense wat aanhoudend, onregverdig optree teenoor Jesus. En wat sê hy vir hulle? Vergeef hulle Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Terug te kom by die idee van die almag van God. Mense kyk na die kruis en dink, dit wat daar so is, is 'n bewys dat God nie almagtig is, want kyk, daar so hang sy seun. Ek sien die kruis as die perfekte bewys van hoe magtig God is. Want God kry dit reg om in hierdie omstandighede te vergewe, waar ek dit nooit sou gedoen het nie. In hierdie omstandighede waar jy ongeregtigheid so seevier, waar mense jou doelbewus te nakom, jou doelbewus bespot, jy het niks verkeerd gedoen nie, en al wat die mens in my sê is, hierdie ouens moet pale kry. Nee. Dis wat my kop vir my sê. En ek sien, ek moet eerlik wees, daar's baie dinge in my lewe waar ek op daai punt kom. Ek moet vir julle sê, as ek iets lees in die koerante van kindermishandelaars, dan verloor ek my hele Christelike grondslag. Ek verloor het, ek sê vir julle, moenie dan met my praat nie. As die Here dan aarde toe kom, gaan ek nie saam met hom kan opgaan nie. Want dit wat in my hart leef in daai oomblik is net, dit is net, dit voel vir my, dit is onmoontlik om so iemand te vergewe. Dit is onmoontlik. Maar God is so magtig, so magtig, so almagtig, dat hy dit reg kry om selfs in daai omstandighede te vergewe, liefde, genade te wys. Nou as ek dit hoor, dan denk ek by myself, ja, dit is baie nice, maar dit is Jesus. Dit is Jesus. Maar die tekstgedeelte sê dit eintlik baie duidelik, dat dit nie net Jesus is nie, dit is hoekom daar 'n man, Simon van Sirene, agter Jesus aanstap. Hulle sê doelbewus agter Jesus aanstap, omdat die tekstgedeelte vir ons wil sê, daar's mense, daar's disippels, dat as jy Jesus wil volg, moet jy hierdie selfde kan doen. Soos wat hierdie ongeregtigheid plaasvind, en jy stap agter Jesus aan, soos wat hy mense vergewe, so moet jy ook kan vergewe. En wanneer mense dan by die misdadiger langs die kruis kom, dan wys dit presies. Hierso is hierdie ou wat ook saam met Jesus langs die kruis is. Hy's nou nie agter Jesus nie, hy's letterlik langs Jesus. En hy sê, dink aan my wanneer een hier kom. Nou in ons wêreld dink ons dis onmoontlik, en ek wil vir julle hierdie storie vertel van my week. Ek het geweet ek wil hierdie gedeelte preek, en ek het gedink ek wil in hierdie rigting gaan, en woensdagoggend is ek verveeld. En ek gaan op Facebook. Ja, ek weet, ek is verveeld. Woensdagoggend is ek verveeld, ek gaan op Facebook, ek sien 'n post, ek sien 'n kommentaar op een van my minder bekende vriende se posts, en ek klik op die ou se profiel, met ander 'n ou wat ek hoegenaamd nie ken nie. Ek weet nie hoekom ek op sy profiel geklik nie, ek was nuuskierig. En ek het nog voor die tyd vir MC gevra, sê ek, hoorie, ek wil nog vanaand oor die kruisiging preek, die tieners gaan my nie baie like van dit, oor dit nie, so, en sy sê, okay, laat hulle maar suffer. Maar, ek sê dit nog voor, en ek kyk, en die eerste video, op hierdie ouse bladsy, is die volgende video, maar, ek weet, een paar van julle het dit ook al gesien, maar, net gauw vir agtergrond, laas jaar, in Amerika, het daar 'n polisievrou by die verkeerde
verdieping, sy bly op die vierde verdieping en sy het toe by die derde verdieping ingestap waar sy gedink het sy bly en toe kom sy by die deur en toe sien sy die deur is beskreef hier oop en sy gaan toe in en sy sien toe daar soos 'n swart man wat in die woonstel is en sy sien hom toe as 'n trespasser, as 'n boef of as 'n dief, sy haal haar pistool uit en sy skiet hom deur die hart. En toe besef sy was in die verkeerde woonstel. Sy het haar onderste buurman raak geskiet. Nou wil ek gou hê, soos wat ons saam met die Jesus story in daai situasie ingestap het, julle weet, soos wat dit in Amerika is en soos wat dit in Suid-Afrika is en reg oor die wêreld is, julle kan net julleself indink, hoe lyk dit as 'n wit polisie vrou 'n swart man net doodskiet? Julle kan dink, wat is die politieke klimaat van daai wêreld? Julle kan dink, hoe lyk dinge tussen geregtigheid en nog ongeregtigheid en polisie brutaliteit? En waar is die geregtigheid in al hierdie? Julle kan dink hoe lyk die koerantopskrifte? Julle kan dink hoe lyk die hofsaak? Dit is chaos. En 'n klomp mense verwag eintlik van hierdie vrou om haar lewe lank in die tronk te sit en klomp mense sê nee, dit was 'n ongeluk en so voort. En toe sal die ouetjie se boetie wat doodgeskiet is, kry toe 'n kans op die getuigbank en hierdie is wat hy sê toe hy op die getuigbank is. If you truly are sorry, I know I can speak for myself. I forgive you. And I know if you go to God and ask him, he will forgive you. And I don't think anyone could say it. Again, I'm speaking for myself, not even behalf of my family. But I love you just like anyone else. And I'm not gonna say I hope you rot and die just like my brother did, but I personally want the best for you. And I wasn't gonna ever say this in front of my family or anyone, but I don't even want you to go to jail. I want the best for you. Because I know that's exactly what both of them would want you to do. And the best would be give your life to Christ. Again, I love you as a person. And I don't wish anything bad on you. I don't know if this is possible, but can I give her a hug, please? Please. Yes. Ek dink is onmoontlik as ek in hierdie situasie sit en iemand het my boetie dood geskiet, dat ek vir enigiets moois gaan sê. Maar hierdie ouetjie, julle weet hoe oud is hierdie ouetjie? Het julle gesê? 18. Hy's 18. Hierdie 18-jarige seentjie kry dit reg om te doen wat Jesus ons opdrag gee om te doen. En hy doen die
onmoontlike. Hy doen die onmoontlike en hy vergewe. En wat gebeur in daai oomblik? En dit is ek so hoop julle dit verstaan. Die oomblik, letterlik die oomblik, toe hy sê, ek vergewe jou, en hy sê, kan ek jou 'n drukkie gee, wat gebeur met die res van die kamer? Het enige iemand gecheer of gesê, boe, of dit is onregverdig, of laat sy in tronk toe gaan, het jy enige so iets gehoor? Nee. Doodse stilte. My waar te sê, jy kon in die atmosfeer van die res van die, jy kon net in die regter se stem hoor, in 'n oomblik was hierdie ouetjie in die paradys saam met die Here. Deurdat hy deelgeneem het, deurdat hy Jesus gevolg het, jy het gehoor hoe sê hy, ek wens net die beste vir jou, dat jy Christussin sal wees, dis al wat ek wens vir jou. Die oomblik toe hy dit sê, in daai oomblik gebeur dit, en hy is saam met Jesus in die paradys. En as ek hierdie sien, dan besef ek, Wouter, daar is geen verskoning vir jou om nie te vergewe nie. Daar is geen verskoning vir jou om nie mense lief te hê tot die volle toe nie. Ons weet presies hoe lyk 'n lewe sonder liefde. Ons het die koerantopskrifte gesien. Ons sien dit. Dit is die maklike deel om raak te sien. Die moeilike deel om raak te sien is hoe tree ek in daai situasie. En wat hierdie ouetjie reg kry, en wat die misdadiger in Jesus se sy reg kry, en wat Jesus reg kry, is die onmoontlike. En dit wat jy in jou hart wil sê, dalk onmoontlik is, dalk dink jy, dis onmoontlik dat ek ooit weer okay gaan wees met my ouers, want hulle gaan deur 'n egskeiding. Of dalk kyk jy, dis onmoontlik dat ek weer gaan normaal wees in die skool want daar's mense wat my boelie. Dalk dink jy dis onmoontlik dat ek 'n werk gaan kry en dat dit met my gaan goed gaan. Jy dink dalk al daai dinge is onmoontlik wat jy ook al in jou hart gehad het. Wat hierdie gedeelte en wat hierdie video vir my wys is, alles is moontlik vir God. Want God is almagtig. Die vraag is, gaan jy saamspeel? Gaan jy deelneem? Glo jy dit? Amen. Kom ons bid saam. Here, U is almagtig, groter as ons gedagtes, groter as wat ons kan dink. En wat nog meer is, is U gebruik ons, maak ons deel daarvan. En ons kan saam met die onmoontlike dinge regkry. Here, ons bid vir 'n land waar daar baie liefdeloosheid is. Ons bid vir 'n land waar daar baie genadeloosheid en onversoenlikheid is, waar ons nie mekaar wil vergewe nie, waar ons dinge teen mekaar hou. En ons wil vra, Here, dat U in ons harte kom werk om dit te verander. Dat U ons oortuig dat ons die onmoontlike saam met U kan doen. Want U is vir ons lief. U is so lief vir ons, U stuur U enige seun na die wêreld toe. Amen. Vanoggend na die erediens en nadat Karen gepreek het, besef ons het nie 'n ander keuse nie, ons moet Reckless Love sing, want Reckless Love, party van my kollegas nie in hierdie gemeente en ander gemeentes hou nie van die liedjie nie, want hulle sê Reckless klink asof God sommer nie worry nie, net hy's woest daarmee met liefde, maar ek dink as jy hierdie gedeelte lees, dan besef jy om lief te hê soos wat God lief het, het 'n risiko. Om lief te hê soos wat God lief het, vra iets van jou. En party mense gaan spot en lag en skinder en boelie. Dis die risiko. Jy weet nie hoe hulle gaan optree nie. Maar dit wat jy kan wen, is dat jy in die paradys kan staan. So kom ons staan, gaan in vrede. Die Here seën en beskerm u. Hy verskyn tot die redding en hy is genadig. Hy verhoor die gebede en hy gee jou sy vrede. Amen.